Here Jesus, kom vul ons vanaand, Here. Here, kom maak met ons soos die pottebakker die klei vorm. Kom haal uit ons uit dit wat U wil hê uit ons uit moet gehaal word, Here. En kom vorm ons en maak ons nes U wil. Here, ons het U lief en ons lewe vanaand net vir U. Here, kom verander my hart en my lewe, sodat ek meer soos U kan lyk. Heilige Gees, U is vanaand so welkom. Here, vanaand bid ek dat U alles sal seën wat ons wil doen. En Here, mag vir ons nou woord bedien, Here. Mag elke woord wat gespreek word in mense se harte val, Here, en lewens gaan verander. In Jesus naam bid ons dit. En ons almal sê, amen. So gemeente, ek is besig met hierdie reeks oor geld en ons is op week nommer 2. Nou, vanaand gaan ek so 'n bietjie meer prakties rondom finansies gesels en ons almal sê halleluja, nê. Nou vanaand wil ek begin met 7 stappe om wealth te genereer. Nou ons het laasweek bietjie daaroor gesels en ek het vir jou gesê ek gaan ongelukkig nie vir jou die prosperity gospel vertel nie. Okay, want daar is nie so iets nie. Maar ek glo nie dat armoede van die Here af is nie. Ek glo dat God elkeen van ons die verstand gegee het en die vermoë gegee het om welvaart te kan bymekaar maak. Wat dit beteken is om genoeg te hê sodat jy vir jou gesin en jou familie kan sorg en dat jy bietjie oor kan hê om ander mense te help. En dis wat ek glo rondom finansies. So voordat ons by die 7 stappe gaan uitkom, wil ek so 'n bietjie recap en ek wil oor 2 goedjies spesifiek gesels voordat ons die 7 stappe gaan begin. Die heel eerste ding is 'n begroting. Nou, gemeente, dit is verskriklik belangrik om 'n begroting op te stel. Jy kan nie finansiëel suksesvol wees as jy nie 'n begroting het nie. 'n Begroting is 'n plan met wat ek met my geld gaan maak. Nou, ek het vir julle laasweek vertel, daar's 'n klomp baie cool apps wat jy kan gebruik rondom finansies. Daar's 'n paar verskillende planne rondom finansies. Ek gebruik 'n plan met die naam van the zero-based budget. So dit beteken voordat my geld in die begin van die maand inkom, sê ek klaar vir dit waantoe om te gaan. Die groot rede daarvoor is, en ek weet nie of julle al dieselfde beleef het nie, maar as jy 100 of 200 rand net in jou sak sit, netto is hy weg. Geld is rond, dit rol weg. En aan die einde van die dag het jy geen idee wat jy met daai geld gemaak het nie, nê? Of is dit net ek? Okay, so dis hoekom ons 'n plan vir ons finansies moet hê. Lukas 14 vers 28 tot 32 sê die volgende: Wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die koste bereken nie, om te sien of jy genoeg geld het om die werk te voltooi nie. Anders sal jy die fundament gelê het en nie in staat wees om die gebou te voltooi nie. Dan sal almal wat dit sien met jou of met hom die spot begin dryf. Hulle sal sê, hierdie man is 'n man wat begin bou het, maar kon nie klaar maak met dit wat hy begin bou het nie. Of watter koning wat met 'n ander koning in oorlog betrokke is of betrokke raak, sal nie eers gaan sit en oorweeg of hy met sy 10.000 man sterk genoeg is om 'n ander een teen te staan wat met 20.000 teen hom optrek nie. Anders stuur hy 'n afgevaardige om vredevoorwaardes te vra terwyl die ander nog ver daarvan af is. Okay, so hierdie Bybelversie leer ons net, dit's goed om te beplan. Okay? As jy wil suksesvol wees in oorlogvoering of 'n gebou opsit, moet jy 'n plan in plek hê. As jy nie een het nie, if you don't plan, you plan to fail outomaties. Okay, so dis die eerste ding. Die tweede ding wat ek so bietjie by wil gaan stil staan, en ons gaan hieroor gesels binne in die 7 stappe ook, is skuld.
Nou ek lig skuld uit want daar's so 'n paar interessante goed wat ek so bietjie met julle wil deel rondom skuld. Nou in Suid-Afrika gebruik of spandeer banke en skuldmaatskappye so $2.23 miljoen elke jaar om skuld aan jou te adverteer. Raai wat, hulle maak daai geld baie vinnig terug. Okay, hulle sê 75% van ons as Suid-Afrikaners se geld of ja, 75% van ons inkomste betaal ons net so oor aan skuld. 55% van Suid-Afrikaners kan nie hulle skuld betaal nie en 50% van ons as Suid-Afrikaners het nie 'n plan as dit kom by aftrede nie. Nou hoekom noem ek vir julle al hierdie goed? Want skuld maak jou arm. Meeste van ons is ons enigste wealth building tool ons finansies. Nou as jy 75% van jou finansies moet uitgee op skuld, gaan jy onmoontlik nooit wealthy wees nie. Okay, so ek lig so 'n bietjie skuld uit. Die Bybel sê die volgende in Spreuke 22:7. Dit sê die ryke heers oor die arme. Die lener is die slaaf van die man by wie hy geleen het. Ek wil daar ook vir jou sê dat God het jou vrygemaak. Moenie jouself weer in slawerny inforceer as gevolg van skuld nie. Wonderlik. Dis die twee goedjies wat ek so vinnig net oor wou gesels het, net so 'n bietjie uitlig. Ek dink dis goeie stepping stones vir dit wat ons vanaand op wil bou, die 7 stappe. Nou voordat ek by die 7 stappe uitkom, wil ek vir jou sê dat as jy hierdie 7 stappe volg, kan ek jou garandeer dat jy 'n vorm van wealth sal genereer. Okay? Wat sal beteken op jou ou dag sal mense nie na jou hoef te kyk nie. Okay, hoekom ek sê 'n vorm van wealth, want ek weet nie hoe oud jy is nie, ek weet nie wanneer jy gaan begin met hierdie 7 stappe nie. As ek en pastoor Jacques daaroor praat, dan sê hy gaan eers begin op 2040. So, okay. So ek sê 'n vorm van wealth, want as jy hierdie stappe vandag begin, sal jy 'n vorm van wealth genereer. Ek kan dit garandeer. Okay, so hier begin ons. Is julle reg hiervoor? Stap nommer 1, is jou pen en papier gereed. Anders kan jy na die tyd op YouTube ook gaan notas maak. Okay. Stap nommer 1 is 'n R10,000 noodfonds. Nou hierdie is 'n beginners noodfonds. Okay, hoekom sê ek R10,000? Want meeste van ons kan meeste noodgevalle met R10,000 dek. Nou ek het al twee kante van die argument gehoor. Party mense het vir my gesê R10,000 is te veel. Ander mense het vir my gesê R10,000 is te min. Nou as jy 'n kar ry in vandag se tyd en jy slat 'n pothol, gaan dit jou so enige iets tussen 5 en R20,000 kos om 2 tyres op jou voertuig te vervang. Afhangende van wat jy ry natuurlik, nê. As jy 'n klein karretjie soos ek ry, gaan dit jou R5,000 kos, so jy daarom nog 5 in daai noodfondsie. So daai noodfondsie is net om te begin. Hoekom het ons begin met hierdie R10,000? So uit ervaring en uit baie ouens se opinies en se wysheid, het hulle agtergekom dat as ons begin met die res van die stappe, veral om jou skuld af te betaal, en daar duik 'n noodgeval op, moet ouens weer hulle kredietkaarte swipe om daai noodgeval te red. Okay. As daar een ding is wat ek in hierdie lewe geleer het, is dat noodgevalle is deel van die lewe. Okay. Ouens sê altyd vir my hierso, Franco, wees meer positief. Ek is positief, daar gaan 'n noodgeval gebeur. Okay. Ek kan jou verseker, ons bly ongelukkig in hierdie wêreld en hierdie land. Potholes is oral. Okay? Karre breek, goed hou nie vir ewig nie. Daai wasmasjien wat jy 20 jaar terug gekoop het, gaan een of ander tyd seize. Ek ken 'n ou wat dit vir baie goedkoop kan regmaak. Okay. Hy sê daar agter, sy naam is pastoor Jacques. Net so 'n side story terwyl ons nou hier is.
Pastoor Jacques is baie goed met YouTube en regmaak. So hy het YouTube video's gekyk om sy goed reg te maak. Dit werk apparently. So, jy kan dit net vat as 'n side note. So, ons werk op R10,000. Hierdie is om jou nie moedeloos te maak met die ander stappe nie en sodat jy so bietjie van 'n buffer het. 'n Scary statistiek is dat meeste van ons 1 maand van bankrotskap af lewe. As jy die einde van die maand nie 'n salaris verdien nie of nie 'n salaris kry nie, gaan meeste van ons oor 'n maand van nou af op straat sit. Dalk is al 'n paar polisse wat jy kan cancel of jou medies wat jy kan cancel of 'n paar goedjies wat jy kan doen om dit dalk uit te stel na 2 maande toe. Maar die scary waarheid is dat meeste van ons 'n maand weg is van bankrotskap. So hierdie is net 'n beginnersfondsie. Okay, van R10,000. Hierdie fonds moet jou nie langer as 30 dae vat om bymekaar te maak nie. Okay? Gaan doen 'n ekstra werkie as jy moet. Gaan verkoop goeders. Ons het 'n garage vol goed wat net daar lê. En my vrou sê elke keer, "Nee, maar ons gaan dit nog gebruik." En dit lê al vir 4 of 5 of 6 jaar daar, nê? Nee? Julle ook? Garage vol goed wat jy kan verkoop. Al is dit 'n 50 of 'n R100 wat jy kan maak met daai goed, jy moet 'n R10,000 emergency fonds binne 30 dae bymekaar kan sit. En hierdie fonds is nie vir die verjaarsdagpartytjie wat jy van vergeet het nie. Okay? Dis vir 'n noodgeval, vir 'n rainy day. Okay, so net vir noodgevalle. Kersfees is nie 'n noodgeval nie. En jou Desember vakansie is nie 'n noodgeval nie. Okay, baie belangrik. So, dis stap nommer 1 is 'n R10,000 noodfonds. Die volgende een is om jou skuld af te betaal behalwe jou huis. Al jou skuld af te betaal behalwe jou huis en ons gebruik 'n metode wat ons noem die skuld sneeubal metode en ek gaan nou so 'n bietjie daar verduidelik. Ek wil gou vir julle 'n versie lees. Dit staan in Spreuke 6 vers 1 tot 5. Dit sê, as jy vir iemand borg gestaan het, my seun, as jy jou verbind het vir 'n ander, verskrik geraak het deur wat jy gesê het, en vasgevang is deur jou eie woorde, doen dan dit, my seun, en red jouself, soos as jy in 'n ander se mag beland, het. Gaan soebat hom, gaan pleit by hom, moenie gaan slaap nie, bly wakker, red jou uit sy mag, soos 'n wildsbok uit 'n struik, soos 'n voeltjie uit die net van 'n voëlvanger. Nou wat hierdie ou hier verduidelik is as iemand anders borg teken vir iemand. Okay? Meeste van die stories eindig so uit dat die persoon wat borg geteken het op die ouen van die dag daai borg moes betaal het. Okay? Ons bly in 'n land waar hulle $2.3 miljoen elke jaar spandeer aan skuld. As daar iemand is wat nie skuld kan kry nie, is daar 'n goeie rede hoekom hulle nie vir hom wil skuld gee nie. Okay, hy kan dit nie bekostig nie. Skuld is een van die goed wat jou baie vinnig in die moeilikheid kan laat beland. Ek het vanoggend so 'n bietjie oor skuld gesels en ek het met die jong mense gepraat oor voertuie. Meeste van ons, tensy nie almal van ons, ry voertuie wat ons nie kan bekostig nie. As jy met my stry, dan gaan ek vir jou vra, het jy 'n paaiement op jou kar? As jy vir my sê ja, dan kan jy nie daai kar bekostig nie, want anders sou jy mos net die kar cash betaal het, nê? Dis baie logies. Ek hoop dit maak vir jou sin. So meeste van ons ry karre wat ons nie kan bekostig nie. En die slegte ding is, as jy 'n nuwe kar van die vloer af trek, verloor jy outomaties daar tussen 30 en 60,000 rand. Wat beteken as jy in die moeilikheid kom en jy wil daai selfde kar verkoop, gaan jy tussen 30 en 60,000 minder kry vir daai kar. Wat beteken jy het nog steeds 30 tot 60,000 rand se skuld wat jy iewers gaan moet uitgrou. Okay. Nou ek wil vir julle 'n video wys.
daai is 'n cheetah wat die vinnigste land dier is wat ons kry, wat sopas 'n snack gemis het. Okay, sy snack was die springbok. So hoekom wys ek vir jou hierdie video? Hulle praat hier van 'n wildsbok wat weghardloop. Nou, 'n cheetah is die vinnigste landsdier wat ons kry, en tog, as jy gaan kyk na hoeveel keer 'n cheetah 'n springbok inhardloop en actually wen, is dit 1 uit elke 19 keer. Is nogal scary, nee. As ek teen Usain Bolt moet gaan hardloop in die 100 meter, gaan ek elke keer verloor. Maak nie saak hoeveel keer ons dit doen nie. Tog verloor 'n cheetah teen 'n springbok 19 uit 20 keer. Hoekom? Hulle hardloop vir verskillende redes. Die een hardloop vir sy volgende snack en die ander een hardloop vir sy lewe. Okay, so verskillende intensiteite. As jy met die regte motivering iets doen, gaan jy dit wonderlik reg kry. En dis hoe 'n springbok 19 uit die 20 keer wegkom van 'n cheetah af. Nou, hoekom sê ek dit, of hoekom noem ek dit vir jou? Want ons moet skuld so aanpak. Okay, ons gaan ons mindset moet verander rondom skuld. As ons glo dat skuld maar net deel van die lewe is en maar net alright is om te kry, val ons in die trap in van al die ander mense. As ons glo dat skuld nie van die Here af is nie, dat God ons nie weer in gevangenskap wil inkry nie, dat ons sonder skuld kan lewe, en ons het skuld, moet ons skuld aanval, of van haar weghardloop, soos daai arme springbokkie van daai cheetah weghard. Okay? Die intensiteit moet verander. Ons kan nie meer hardloop soos asof ons net hardloop vir 'n volgende snack nie. Ons moet hardloop vir ons lewe. En as ons skuld aanpak, gaan jy moet hardloop vir jou lewe. Nou, hoe raak jy ontslaaf van skuld? En dit is maklik om te sê, hou op. Jy weet, raak ontslaaf van skuld, maar hoe doen ons dit? Nou, ek het 'n paar metodes hier neergeskryf. Die heel eerste een is, hou op skuld maak. Okay, maklik. Hierdie goed is prakties, ouens. So, ek het geleer die maklikste manier om uit 'n gat uit te klim, is om op te hou grou. Okay, nee, dit maak sin. So, jou eerste is, hou op skuld maak. Okay, baie eenvoudig. Die tweede een is, spaar bietjie geld, daai R10,000 emergency fooi, want as daar 'n emergency opduik, dan het ons die kontant om daarvoor te betaal. Okay, wonderlik. Die volgende een is, verkoop iets. Nou, Dave Ramsey het hierdie studie gedoen, en volgens hom sê hy, jy moet tot jou kinders op Craigslist sit. Okay, nou moenie so ver gaan nie, asseblief, maar amper so ver. Dis die intensiteit wat ons van ons skuld wil ontslaa raak. Okay, so verkoop iets, kry 'n tweede werk, kry 'n ekstra werkie, doen iets. Okay, daar's altyd 'n manier om 'n ekstra paar rand te maak. En dan die laaste ding is bid. En ek het hier geskryf, want gebed werk regtig. Okay. Nou, ek wil vir jou sê, dit gaan nie help, jy bid net en jy doen niks nie. God sal vir jou geleentheid gee om geld te maak, of 'n ekstra rand in die hande te kry. Maar God gaan nie noodwendig vir jou daai geld gee nie. Okay, so ek wil 'n klein testimony hier vertel. So 'n paar jaar terug is ek en Janiek besig om so 'n bietjie op te lees rondom finansies en goed, en 'n noodgeval gebeur. Nou, ek was daai tyd 24 jaar oud, so ek is nie veronderstel om meer verstandtande te hê nie. Okay, maar ek het toe gekry, wonderbaarlik. En die tandarts sê toe vir my, hierdie goed moet uit. Nou, die medies dek 'n sekere persentasie, maar hulle dek gewoonlik nie jou opnemingsfooi nie. Jy moet gap cover daarvoor kry, het ek uitgevind. So daar's 'n fooitjie wat jy moet betaal om opgeneem te word. En hierdie fooitjie is iets soos R8,000. Nou, daar's baie min van ons wat met 'n ekstra R8,000 in jou bankrekening rondloop, nê. En daai tyd, ons was jonk en dom, en ek het 'n kredietkaart gehad, wat wonderlik is, so ons swipe net die kredietkaart. En toe ons begin leer het oor finansies en goeders, wil ons daai skuld afbetaal. Nou, ek wil vir jou sê, God het nie wonderbaarlik net vir my R8,000 teruggegee nie, al was dit 'n noodgeval en al moes dit
gebeur het. Maar wat God wel gedoen het, toe ek en Janiek begin bid het oor, Here help ons wil regtig ontslaa raak van ons kredietkaart, ons wil regtig nie meer skuld hê nie, ons wil regtig hierdie goed ophou doen, en klaarmaak hiermee. Het God vir ons ekstra werk gestuur, en veral Janiek het lekker harder gewerk. Okay, as jy 'n vrou het, kry vir haar ekstra werk, is wonderlik. Ja, ek spot. Maar die Here het dit vir ons moontlik gemaak, dat Janiek so 'n bietjie ekstra merkwerk en goeders kon kry, sodat ons daai skuld vinniger kon klaarbetaal. So, gebed werk. Nou, hoe hanteer ons skuld, as ons skuld wel het in ons lewens? Hoe maak ons klaar daarmee? Nou, die metode wat ek gebruik is, die skuld-sneeubal metode. Dit is baie eenvoudig, jy lys jou skuld van kleinste na grootste, en jy begin die kleinste een aanval. Okay, so jy betaal minimum betalings op al jou skuld, moet asseblief dit nie oor sien nie. Okay, jou skuld, as jy dit ignoreer, gaan nie net weggaan nie, jy moet dit aanhou betaal. Dis wat 'n goeie Christen mens sal doen. Okay, daar is mense wat net weghardloop daarvoor. Okay, ongelukkig hou dit jou in. Veral, dit hang af waar jy skuld gemaak het, nê. As jy by verkeerde ouens skuld gemaak het, kom haal hulle dalk 'n toon of breek ietsie of so, vat dit saam. So, moenie ophou skuld betaal nie, doen alle minimale betalings op jou skuld, behalwe die kleinste een, jy sit al jou ekstra geld daarin, alles wat jy verkoop het, al daai geld sit jy daarin, jou ekstra werkie, al daai geld sit jy daarin, en jy val die eerste skuld aan, die kleinste een. Sodra hy afbetaal is, vat ons al daai geld wat ons op nommer 1 ingesit het, en ons betaal nommer 2. En dan as ons nommer 2 klaar gemaak het, vat ons weer al daai geld en ons betaal nommer 3. En so begin die sneeubal aan die gang kom. Okay, maklike metode om te gebruik. Hoekom die sneeubal metode? Daar's 'n avalanche metode ook. Julle kan bietjie daaroor gaan oplees en gaan kyk daarna. Hulle vat weer die skuld met die hoogste inflasie rate, en hulle kyk bietjie daarna, en dan werk hulle volgens dit 'n ding uit. So ons gaan nie vanaand daaroor gesels nie. Ek hou van die debt snowball metode, vir die eenvoudige rede, jy word gemotiveerd as jy een ding klaar betaal het. Die dag toe ek en Janiek ons kredietkaarte kon klaar betaal het, was dit awesome, want toe kon ons hulle opknip en weggooi. Dit was great, ek wil amper geselebrate het, maar toe besef ons is nog nie heeltemal uit die skuld uit nie, so, okay, hou bietjie vas. Ek wil so klein oefeningkie met jou doen. So ons betaal al ons skuld tot en met hierdie punt af, behalwe jou huis. Die groot rede is, jou huis gaan jou 'n paar jaar vat, want dit is 'n groot uitgawe, en jy kan so lank begin belê. Okay, so alles behalwe jou huis. So ek wil hê jy moet bietjie daar sit, en net vir 'n oomblik dink, of imagine, jy het geen skuld nie. Is dit 'n lekker gevoel? So great wees, nê? Imagine hoeveel ekstra geld sal jy in jou sak hê, as jy nie 75% daarvan moet betaal aan skuld nie. Okay, en dis hoekom ons die volgende stap doen. Dan stap nommer 3. Nou voordat ek stap nommer 3 gaan begin, wil ek vir jou sê, stap nommer 1 tot 3 val ons aan soos daai springbok weghardloop vir die cheetah. Okay? Ons val ons skuld aan, en ons begin spaar asof ons lewens daarvan afhang. So dit beteken, jy kan nie gaan uit eet nie, want jy het nie geld om uit te eet nie. Okay? As jy jou kredietkaart moet swipe om uit te eet, het jy nie daarvoor geld nie, so gaan eet uit die blikkies uit. Okay, wonderlik. Jy kan nie op vakansie gaan nie, vakansies moet bietjie op hold gesit word, gebruik daai geld om jou skuld dood te maak. As jy vir my sê, jy gaan 3 jaar lank nie op vakansie kan gaan nie, dan gaan ek vir jou sê, jy moes nie soveel skuld gemaak het nie. Okay, wonderlik. Okay, so vakansies, uit eet, alle luxuries, geskenke, al daai goed is uit vir die eerste 3 stappe. Want jy het nie geld om dit te doen nie. Okay, totdat jy nie die geld het om kontant daarvoor te betaal nie, kan jy dit nie bekostig nie. Ons probeer ontslaa raak van die kredietkaart. Ons probeer hom nie net bietjie afbetaal en dan weer te swipe nie. Okay,
As ek vir julle raad kan gee, die beste besluit wat ek en my vrou gemaak het, is om ons kredietkaarte op te knip. Want meeste van ons het nie die vermoë om 'n kredietkaart net te gebruik as jy geld het nie. En ook, meeste mense wat ek ken wat wealthy is, het nog nooit vir my gesê ek het wealthy geraak deur kredietkaartpunte te kry vir miles en ek weet nie wat se goed alles wat jy met 'n kredietkaart kan, ekstra puntjies en goedjies kry nie, okay? Niemand wat wealthy is het al ooit vir my gesê hulle het wealthy geraak deur punte nie. Halleluja, dankie tog. Want Discovery het 103,000 punte, nê, vir alles. As jy vandag stap en jy rekord, dan kry jy punte. As jy 2 gesprekke het oor goed, dan kry jy punte. As jy 2 inspuitings vat, dan kry jy punte. En jy moet 'n hele boek gaan opswat oor punte. Okay, so niemand het wealthy geraak oor punte nie. Halleluja. Wonderlik. So, stap nommer 3, onthou ons is nog steeds intens gefokus. Jy kan nog steeds nie gaan uit eet of op vakansie gaan tot en met hierdie of tot na hierdie punt nie. En dis om 'n noodfonds van tussen 3 tot 6 maande se finansies bymekaar te maak. Okay. Uitgawes, nie jou inkomste nie. Hoekom? Want ons bly in 'n land waar ouens kan retrench word, waar ouens hulle besighede moet toemaak en so voort. So jy het 'n bietjie van 'n buffer nodig om weer werk te soek. En dis hoekom ons sê tussen 3 tot 6 maande se uitgawes wat jy moet spaar of weggesit hê om jou te cover as jy jou werk sou verloor. 3 maande, as jy 'n goeie graad het of 'n werk het wat baie in aanvraag is, dan het jy nie so groot buffer nodig nie. Onthou, hierdie is nie 'n belegging nie. Dis geld wat jy dadelik toe access nodig het. Okay. Iets wat ek gebruik persoonlik, is ek sit daai geld van my in 'n flexie reserverekening op my huis. So ek het dadelik geld of access tot daai geld, maar ek verdien baie lekker rente ook op daai finansies. As jy bietjie meer daaroor wil weet, kan jy na die tyd met my kom gesels. Spreuke 21 vers 20 sê, in 'n wyse mens se huis is daar kosbare goed en olyfolie. 'n Dwaase mens eet alles op wat hy het. Dit is hoekom dit belangrik is om 3 tot 6 maande se uitgawes weg te sit in 'n rekening wat jy dadelik kan access. Tot en met hierdie punt kan jy nie op vakansie gaan nie, kan jy nie gaan uit eet nie, kan jy nie enige lekker goed doen nie, maar na hierdie punt het jy geld om dit te kan doen. Jy gebruik nie meer jou kredietkaart nie, want jy het nie meer skuld nie. So wonderlike nuus, jy kan weer op vakansie gaan. Okay, of 'n vakansie begin beplan, begin spaar vir jou volgende vakansie. Moet asseblief nie gaan vakansie hou op kredietkaarte nie. Okay. Stap nommer 4 is om 15% van jou huishoudelike inkomste in 'n aftreeanniteit te sit. Dis net om te begin met 'n aftreeanniteit. Ons begin met 15%, nie 20 nie, nie 25 nie, nie 10 nie, nie 15 nie, 15, ekskuus, ons begin met 15%. Ek toets net, niemand het gereageer nie. Okay. So ons begin met 15% van jou huishoudelike inkomste in 'n aftreeanniteit. Net so interessant, net vir interessantheidsdoeleindes. Hulle het gaan kyk na 75% van miljonêers. En hulle het die volgende ding gevind. Hulle het gevind dat 75% van die wêreld se miljonêers doen 'n paar goed. Okay, die eerste ding is wat hulle doen, is hulle ry 'n kar wat ten minste 5 jaar oud is, wat cash betaal was voor. Die tweede ding is, miljonêers, 75% van hulle het 'n huis wat klaar betaal is. En dan die laaste ding wat miljonêers doen, is hulle sit elke maand 'n klein bedragie weg vir aftrede. Dis 75% van alle miljonêers. Okay. Nou ek wil net vir jou sê, om 'n miljonêr te wees is nie so grand soos wat jy dink dit is nie. Okay? Meeste miljonêers ry nie 'n Porsche nie. Multimiljonêers doen of biljonêers. Okay? Meeste miljonêers is ons normale ouens. Hulle het 'n bietjie 'n studie gaan doen. Meeste miljonêers is onderwysers. Okay? Scary genoeg. Want 'n onderwyser het 'n jaarplan
En hulle doen elke jaar vir die volgende 30 jaar presies dieselfde ding oor en oor en oor. As jy hierdie 7 stappe vir die volgende 30 jaar oor en oor en oor kan doen, kan ek jou garandeer jy gaan 'n vorm van wealth kan generate. Onderwysers is nie lus om te gaan kyk na verskillende beleggings en day trading en al daai goeders nie. Hulle gaan belê by 'n makelaar of by 'n firma en hulle doen dit vir die volgende 30 jaar wat hulle 'n vaste bedrag elke maand belê. Dis hoekom hulle miljonêers raak. Okay. En ek vir jou sê om 'n miljonêr te wees is nie so grand soos wat jy gedink het nie. Dis eintlik baie boring. Okay. As jy so 'n bietjie gaan kyk na beleggings, in Suid-Afrika op die stadium, as jy kyk na die S&P 500, kan jy 'n average return van so 12.5% verwag. Dis wat die S&P 500 op die stadium doen en vir die afgelope 30 jaar gedoen het. Meeste banke kan nou vir jou 'n belegging gee as jy jou fondse vasbelê van tussen 8.4% tot so net oor die 10%. Dis 'n average going rate vir banke wat 'n belegging rekening vir jou kan gee. Maar ek wil vir jou sê dat meeste beleggings in die omgewing van 8 tot 14% val. As enige iemand vir jou meer as 14% kan aanbied, gaan jy jou geld verloor. Okay, dis 'n scam. Ek garandeer jou, dis 'n scam. 14% is al klaar baie hoog. Enigiets meer as 10% op 'n belegging is baie goed. Dis baie goed. Okay, so as enige iemand vir jou meer as 14% kan aanbied, kom sien my. Laat ons net dalk kan ons saam 'n belegging doen. Laat ons net eers die ou toets. Maar ek kan jou garandeer dit is heel moontlik nie die waarheid nie. Die tweede ding is ons begin heel eerste met jou pensioenfonds. Want jy gaan eendag vir jouself moet kyk. Nou ek spot altyd met Lia, ek sê sy is my klein pensioenfondsie. So sy gaan moet leer vir 'n dokter of iets wat baie geld maak. Okay, ek spot net. Ja, sorry nee. Of iets. My pa het ook gesê ek moet 'n dokter of iets raak. Toe raak ek maar iets in steede van die dokter. So hier staan ons nou, nee. Ons belê eers in onsself want jy is verantwoordelik om eendag na jouself te kyk, nie jou kinders nie. So dis hoekom ons hierdie 15% begin wegsit. Jy is verantwoordelik om na jouself te kan omsien en te kan kyk, nie jou kinders nie. Wonderlik, ek hoop nie Lia hoor ooit hierdie recording nie. Okay, wonderlik. Ek wil weer net Spreuke 21:20 vir jou lees. Ek gaan die 2020 vertaling hierdie keer. Dit sê, 'n kosbare skat en olie is in die tuiste van 'n wyse, maar 'n dwaase mens verslind syne. Dan, stap nommer 5. Ons is amper daar's net 7 stappe. En almal sê, halleluja, wonderlik. Okay, stap nommer 5 is om te spaar vir jou kinders se universiteitsfooie. So, ek het so 'n bietjie navorsing gaan doen hier rondom, en ek wil nie vir jou syfers noem om jou bang te maak nie. Ek wil net vir jou sê, jy moet begin spaar. Okay, as jy lekker jonk is en jy het jong kindertjies, dan het jy baie tyd om te spaar. As jou kinders bietjie ouer is, gaan jy baie meer moet spaar. Okay. Hier gaan ons. So 'n average graad in Suid-Afrika se koste net vir die graad, net dit wat jy aan die universiteit gaan moet oorbetaal, gaan jou enigiets tussen 40 en 80.000 rand 'n jaar kos. Dit is nie boeke nie, dis nie verblyf nie, dis nie kos nie. Dit is net dit wat jy aan die universiteit gaan oorbetaal, tussen 40 en 80.000 rand. Die average graad in Suid-Afrika is 4 jaar lank. Wat beteken, jy gaan op die ouen van die dag tussen 160.000 en 320.000 rand gaan moet hoes. Hoe bekommerd raak jy nou dat jy nog nie gespaar het nie? Nee, wonderlik. Okay. As jy 'n jong mens is wat hierdie bedrag gaan moet afbetaal op die ouen van die dag, gaan dit jou tussen 5 en 10 jaar vat om hierdie bedrag af te betaal as jy R5.000 'n maand kan teruggee aan die bank. Die slegte ding is, die average salaris
vir 'n 4-jaar graad in Suid-Afrika sonder enige ervaring, dis net as jy 'n 4-jaar graad het, is tussen R7.500 en R27.250. Dis die average salaris vir 'n ou met 'n 4-jaar graad. As jy R7.500 'n maand verdien, gaan jy nooit R5.000 kan terugbetaal. Wat ek wel wil sê is, as jy wil gaan swat, maak seker, dit is iets wat jy werklik wil gaan doen, en dit is die geld die moeite werd. Nou 2 alternatiewe wat ek so bietjie na wil kyk, wat ek sou aanbeveel, is om afstandsleer te doen. Daar's 'n paar great universiteite in Suid-Afrika wat afstandsleer doen. Die wonderlike ding daarvan is, dit kos gewoonlik nie so baie soos om actually by die universiteit te wees nie. En die tweede ding is, baie van hulle het aanlyn materiaal, so jy hoef nie boeke te koop nie. En jy as ouer hoef nie verblyf te betaal nie. Halleluja. Nee, wonderlik. Okay, die tweede opsie wat ek vir julle wil gee is om 'n ambag te gaan doen. Okay, 'n ambag, veral nogal hierdie kant van die wêreld, is nogal frowned upon. En ek weet nie hoekom nie. Okay, 'n ambagsman, meeste ambagsmanne kan hulle trade doen deur 'n maatskappy wat 100% van jou studies betaal en wat jou moontlik vir jou klein salarisie saam met dit gaan gee. So, dis 2 alternatiewe wat ek so bietjie oor wil gesels. Ek dink is 2 alternatiewe wat 'n ou nie oor praat nie. Weereens wil ek sê dat 'n graad nie net 'n mors van geld is nie, veral as jy die regte ding swat. Volgens navorsing is jy nog steeds 25% meer likely om 'n werk te kry as jy 'n graad het en 'n ander ou nie 'n graad het nie en hulle gaan vir dieselfde onderhoud. Okay, wonderlik. Ons is af van punt nommer 5. Stap nommer 6 is betaal jou huis vroeër af. Nou, ek een van die tieners het vanoggend 'n bietjie van 'n argument gehad rondom jou huis en of dit 'n bate of nie is nie. Okay. Kom ek verduidelik vir julle die definisie van 'n bate. 'n Bate is iets wat geld in jou sak insit en nie geld uithaal nie. By definisie is 'n huis nie 'n bate nie. Veral nie as jy op hom skuld nie. Inteendeel, dis 'n verskriklike verlies. Want jy skuld nie net die bank daai hoeveelheid geld nie, jy moet ook maintenance doen. En onthou julle daai rainy day wat ek van gepraat het, geysers wat bars, pype wat loop, toilette wat nie meer lekker werk nie, al daai goed is maintenance wat 'n ou moet ekstra doen by jou huis. 'n Huis wat nie afbetaal is nie 'n bate nie. Dis 'n las. Dit vat elke maand geld uit jou sak uit. So as 2 hoofredes hoekom of dit belangrik is om 'n huis vroeër af te betaal. Nommer 1 is, sodra jy, jou huis is veronderstel om die grootste uitgawe op jou budget te wees. As jou kar is, verkoop jou kar. Jy kan iets goedkoper ry. Okay, jy het 'n beter huis dalk nodig. Jou huis moet jou grootste uitgawe wees op jou budget. As jy jou huis klaar betaal, beteken dit al daai geld is los om iets anders mee te doen, soos beleggings of om te gebruik vir jou kind se universiteitsfondse wat jy nou gehoor het jy dalk gaan nodig hê. Okay, wonderlik. Die volgende ding is, sodra jou huis afbetaal word, raak dit 'n bate. Want eiendom groei elke jaar met waarde. Afhangende van waar jy is, daar is eiendomme wat al waarde verloor het. Net so by the way, vir ouens wat dalk wil invest spesifiek in eiendomme in. Jy moet baie slim wees oor die area en die tipe huis wat jy koop, as jy dit koop vir 'n investment. Okay. Maar meeste van ons gaan ons huise klaar betaal en hy gaan elke jaar opgaan met 'n X bedrag. Wat beteken, jy raak elke jaar ryker sonder om enigiets te doen. Wonderlik, dis wat ons wil hê, nê. Gemeente, dan wil ek afsluit met stap nommer 7. En ek wil vir jou sê, as jy lewe soos niemand anders lewe nie. Ons het 'n paar verskonings hoekom dit nie 'n goeie idee is om 'n 3 tot 6 maande emergency fund te hê nie. Nou ek wil vir jou sê, jy hoef niks van hierdie principles vanaand te volg nie. Okay? Dit gaan jou nie uit die hemel uithou nie. Halleluja daarvoor. Okay.
Maar dit gaan dalk beteken dat God eendag nie vir jou gaan sê, wel gaan daan, my goeie en betroue diensknegt. God het vir jou, en ons het laasweek daaroor gepraat, alles gegee wat jy het. 100% van alles wat jy besit, behoort aan die Here. Met ons inkomste gee die Here vir ons 90% terug, wat ons kan bestuur soos wat ons wil. En ons betaal 10 aan die kerk. Maar daai 90% kan jy op 2 maniere bestuur. Jy kan dit bestuur soos 'n dwaase, en jy moet my vergewe, dis nie ek wat so sê nie, dis die Bybel wat so sê, deur alles op te eet en niks oor te hou nie. Of jy kan dit wat God vir jou gee, bestuur soos 'n wyse persoon. En jy kan daarmee woeker en dit meer maak, om vir jou kinders se kinders iets agter te laat. Jy kan dit goed bestuur, sodat jou vrou, as jy nie meer daar is nie hoef te worry oor finansies nie, dat jou kinders voorsien word. Jy kan dit goed bestuur, sodat jou kinders nie eendag op die plek waar jy begin het, hoef te begin nie, maar 'n hupstoot in hierdie lewe kan hê. Maar die keuse hang van jou af. Stap nommer 7 is so eenvoudig soos dit. As jy jou hele lewe leef soos wat niemand anders dit doen nie, gaan jy eendag kan leef soos wat niemand anders kan leef. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte Matteus 25 vers 14 tot 30 en ons almal ken die storie. Gaan oor 'n man, sê die koninkryk van God is soos die volgende. Dan gaan dit oor 'n man, 'n ryk man wat op reis gaan. Nou roep hy sy diensknegte en vir een gee hy 5 muntstukke, vir een gee hy 3 muntstukke en vir een gee hy 1 muntstuk. En ons ken die storie, né? Ek hoop ons almal ken hierdie verhaal in die Bybel. As jy dit nie ken nie, gaan lees hom vanaand Matteus 25 vers 14 tot 30. En dan gaan die ou weg op reis en dan kom hy terug en die een met 5 muntstukke het nog 5 gaan maak. So hy gee toe 10 terug aan sy meester. Die een met 3 het nog 3 gaan maak en hy gee toe 6 terug aan die meester. Maar die een met die 1 muntstuk het 'n klomp verskonings gehad, soos hy het gesê, meester, ek het geweet hoe wrede baas jy is, dat jy my sou doodslaat as ek hierdie muntstuk verloor het. En toe het ek gegaan en ek het die muntstuk gaan begrawe en dit weggesteek, sodat ek dit nie verloor nie. En dan sê hierdie ryk man vir hierdie werker, jou slegte werker, gaan vir my af weg. Plaas het jy net my geld in die bank gesit, dan kon ek bietjie rente trek. Ons het in 'n mentaliteit verval van verbruiker, né? As dit met ons bietjie sleg gaan, of ons bietjie uit ons gemaksone uit is, dan kla ons. En ons hou daarvan om by die Here te gaan kla. Né? As ek nie my BMW kan ry nie en ek moet afskaal na I10 toe, dan kla ek by die Here. Dankie tog, jy het nog 'n kar om van punt A na punt B toe te kom. As ek nie meer so baie elektrisiteit kan gebruik om my heaters aan te hou nie, dan kla ons by die Here. In steede daarvan ons skeppers te wees, om 'n toekoms vir ons kinders te skep, om 'n standvastige huishouding vir ons gesin te skep, om vir jou vrou die vrede te kan gee, om 'n 3 tot 6 maande emergency fund te gee. Julle geweet, vrouens hou van standvastigheid, né? Vrouens, praat ek die waarheid? 'n Vrou hou daarvan om te weet, my man kan voorsien, of ons het genoeg, sodat ons nie hoef te worry oor die dag van môre nie. Stap nommer 7 is so belangrik, julle, want dit gaan oor goeie stewardship. En ek het vandag vir jou die wysheid en die kennis gegee om 'n goeie steward te wees. Net soos wat ons elke Sondag vir jou die wysheid gee en die kennis gee om die Here te aanbid en te dien, kan jy vanaand kies om die Here te aanbid met jou finances of om dit nie te doen. Jy kan kies om vir jou familie en jou gesin 'n toekoms te gee of om dit nie te doen. En ek wil jou aanraai, doen dit. Doen dit sodat die Here kan sê, Jesus, ek het vir jou
hierdie bedrag geld gegee elke maand. Dit was jou salaris, maar kyk wat het jy gebou. Laaste ding. Dis moeilik om vir iemand te gee as jy nie het nie, né? As jy in 'n gat sit van skuld en sukkel om elke maand jou rekeninge en goederes te betaal, is dit verskriklik moeilik om iemand anders te help. Is dit nie so nie? Maar as jy nie skuld het nie, en jy het 'n paar rand in die sak, daai R200 wat so wegraak, ons het net daaroor gepraat, nê? Is dit lekker om iemand te help? Is dit lekker om 'n seëning te kan wees? Is dit maklik dat as die Here vir jou sê, hy gaan gee vir daai persoon, of vat hom winkel toe om 'n trolley vol groceries te koop, kan jy dit actually doen? En as jy op stap nommer 7 is dit die plek waar ons beleggings vergroot. Dis die plek waar ons wealth bou, maar is ook die plek waar ons kan begin gee vrymoediglik, want ons het. En daarmee wil ek jou vanaand los.